Goeiedag en baie welkom weer by jou spesiale bederf nommer 55. En ons tema vir nommer 55 is hoe ek onthou wil word. Die realiteit is, hoe ek onthou wil word, kan net 'n waarheid word as ek elke dag lewe soos wat ek onthou wil word. Nou kom ek gee vir jou vandag 10 riglyne aan wat jou kan help op die pad van hoe jy eendag onthou wil word. Die eerste ene. Hy of sy het mense laat voel dat hulle gehoor en waardeer word. Kyk mense in die oë en gee jou volle aandag. Herhaal hul naam as jy hulle ontmoet en probeer dit onthou. Vra vrae en luister regtig na die antwoorde. Moenie mense in die rede val of hul sinne voltooi nie. Luister met volle aandag. Sê gereeld: "Dankie dat jy dit met my gedeel het." Die tweede een. Hy, sy het liefde geleef, nie net gepraat nie. Doen klein dingetjies. 'n Oproep, 'n kaartjie, 'n warm bord kos. Sê ek is lief vir jou sonder verskonings of skaamte. Gee onverwagse liefde, veral as dit ongerieflik en nie verwag word nie. Dink, wat het hy nou nodig? Nie wat kan ek kry nie. Vergewe vinnig en moenie boekhou nie. Nommer 3. Hy, sy was altyd eerlik en eg. Praat die waarheid, selfs as dit ongemaklik en moeilik is. Moenie 'n masker dra om aanvaar te word nie. Erken jou foute sonder om jouself te probeer regverdig. Hou jou beloftes, ook die kleintjies. Kies integriteit bo wat ander mense van jou dink. Nommer 4. Hy, sy het ander opgetel, nie afgetrap nie. Prys eerlik eerder as om kritiek as standaard te gebruik. Help iemand opstaan na 'n mislukking. Bemoedig hulle. Onthou, almal maak foute. Vermy skinder of oordeel. Bemoedig drome, groot of klein. Sien potensiaal waar ander net probleme sien. Nommer 5. Hy, sy het met dankbaarheid geleef. Begin jou dag deur 3 dinge te identifiseer waarvoor jy dankbaar is. Sê dankie vir God en ander mense, hardop en gereeld. Fokus op wat jy het, nie net op wat jy nog wil hê nie. Erken ander se bydraes in jou lewe. Vier klein suksesse met 'n blye en dankbare hart. Nommer 6. Hy, sy het tyd gemaak vir mense. Sit jou foon neer en gee jou volle aandag aan die ander persoon. Beplan tyd vir geliefdes. Moenie wag vir een of ander tyd of later nie. Wees beskikbaar sonder 'n agenda. Laat mense voel hulle is belangriker as jou skedule. Laat ander toe om op hul tyd te praat. Moenie haastig wees nie. Hy, sy het hoop uitgestraal, selfs in die donker tye. Sien geleenthede in probleme. Bid saam met iemand eerder as om net raad te gee. Getuig versigtig hoe God al deure vir jou oopgemaak het. Bied 'n ander perspektief wanneer iemand moed verloor. Sê gereeld: God is besig en nog nie klaar nie. Die 8 stene, hy sy het eenvoud bo gemak en status gekies. Wees meer in die oomblik as in die malligheid van meer. Leef binne jou middele. Geld kan nie gesondheid, liefde of vrede koop nie. Kies empatie en omgee bo om oor jouself te spog. Deel met ander wat jy het. Vrygewigheid is 'n vrymaker en 'n vreugdedeler. Wees tevrede met min sonder om passief te wees. Nommer 9. Hy en sy het gedien sonder om erkenning te verwag. Doen goed sonder om dit op sosiale media te sit. Vra: "Hoe kan ek help?" voor jy wegkyk. Wees beskikbaar daar waar ander wil weghardloop. Dien sonder verwagting van terugbetaling. Kies die agterste sitplek sodat iemand anders voor kan sit. En die laaste ene. Hy en sy het haar geloof uitgeleef, nie net gepraat nie. Bid stil en getrou wanneer jy sê jy sal, nie net vir die show nie. Wees lief en maak ruimte vir mense wat anders glo of leef as jy. Laat jou lewe getuig van God se liefde. Deel jou geloof op 'n nederige, ware manier, maar net op aanvraag. Leef asof God elke oomblik met jou saamstap. Dit alles kom neer op dit wat Moeder Teresa gesê het: "We must convince the world of the love of Jesus Christ. But only if all else fails, we can use words." Ek en jy is God se wandelende advertensieborde. Kom ons gaan wys vir die wêreld vandag met ons doen waarop hulle uitmis. Mag die Here jou ryklik seën. Geniet jou naweek. Liefde groete, Shaal. Totsiens. Om elke dag 'n dagstukkie van Lewelig per WhatsApp te ontvang, is jy meer as welkom om net jou naam en nommer na die nommer te stuur wat hier vir jou aangedui is. Jy is ook meer as welkom om ons Lewelig Gemeenskap Facebookblad te besoek of ons Lewelig Gemeenskap YouTube kanaal. Shalom.